Ek wil gou met jou gesels oor die nag. Die nag is veronderstel om 'n tyd te wees van rus, om jou moegheid vir die dag en jou harde werk af te sluit, sodat jy weer nuwe krag kan kry, nuwe energie kan kry vir die volgende dag. Maar baie keer rus ons nie in die nag nie. Want veral as daar baie bekommernisse is, dan wyk die rus ons. En rol ons net rond en is onrustig, want hierdie bekommernisse, hierdie probleme is die hele tyd so oor ons loer so oor ons koue en ons kan nie tot rus kom nie. Maar wat van as om die hele nag rond te rol en nie te kan slaap nie, om te dink aan God se woord en dit wat hy vir ons beteken en dit wat hy vir ons gee en doen. Die psalmskrywer kom in Psalm 119 vers 148 en sê die volgende: Die hele nag lê ek wakker om u woord te oordink. Wat van as jy jou nag anders te benader as jy normaal van, ach, ek kan nie tot huis kom nie, om die nag in te gaan om God se woord te oordink, aan sy goedheid, aan sy wonderdade in ons lewens, aan sy beskerming, aan sy antwoorde, aan sy net mens by te staan in tye van nood. Wat van as ons daaroor dink? En dit is duidelik dat God juis met ons praat vanuit en deur die woord. En is dit nie dan juis waar ons tyd moet spandeer om God in ons lewens te hoor nie? Dalk jy is nou in 'n krisistyd wat jy jouself bevind en jy het 'n antwoord nodig. Dalk jy is in 'n tyd waar jy nodig het vir ondersteuning, vir comfort, is om te God te hoor deur sy woord wat met ons praat. Is dit nie jy is dan die tyd wat jy dan moet gebruik om God se woord te bepeins nie? Dus kan ek dan sê, in die nag vind ek dan rus in hom. Dan word ek regtig rustig, want dan gaan dit nie meer oor die tydelike dinge wat opgelos moet word en antwoorde moet kry nie, maar ek vind my rus in die ewige God, in die ewige durende ondersteuning wat ek het, wat ek by God kry, want net in hom sal ek rus vind. En hier is 'n bemoediging wat die Bybel ons beloof. God slaap nooit nie, en hy waak oor ons. So as jy dink jy is alleen, jy struikel met al die probleme alleen, weet dit, God slaap nooit nie, en hy is met jou tot in ewigheid. En hy sal altyd by ons bly, maak nie saak wat nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat wanneer dit moeilike tye kom, en ons weet nie wat ek kan doen nie, en ons rondrol in die nag, en ons kan nie slaap nie, want ons kop hardloop so rond oor alles. Dankie dat ons in u rus kan vind. Dankie dat ons in die woord God kan hoor met ons praat. En ek wil vir elkeen bid dat hy met hulle sal wees en sal ondersteun en in die nag sal besoek, sodat hulle rus in u sal vind.
En ons dankie daarvoor in Jesus Christus naam. Amen.